Goeiemôre, Chaka. Ek wil net vir jou sê ek kyk jou video's redelik gereeld. Ek geniet hulle. Dis 'n genuine op die plaas gevoel. As ek op die plaas gevoel wil hê, dan spring ou net daar op YouTube en kyk 'n stukkie Chaka. Dan kry jy wat jy nodig het. Goeie werk, ou Chaka. Baie dankie vir jou video's en goeders. Ek geniet hulle vreeslik. Mooi dag. Groete daar. Totsiens. Goeiemôre. Ag, jislaaik, baie dankie vir die mooi woorde. Jy weet, dis regtig vir my 'n riem onder die hart om te weet daar is mense wat waardeer wat ek doen. Dit spoor 'n mens aan om dit te geniet en dit nog harder en lekkerder te doen. Hoor hierso, nee, okay, baie dankie, man, ek waardeer dit. Ja nee, ek glo jy ry ook maar jou alie af. En dis harde werk wat jy doen en jy kan maar van my afvat. Dit word regtig waardeer en ek wens jou alle sukses toe vir jou besigheid en ek hoop as jy al die plase kan verkoop wat jou hart begeer om te verkoop, my vriend. Ja, ek ken jou nou nie persoonlik nie, van my familie. Ook aan Jaco Coetzee wat daar op Ellisras ook was, bietjie rugby gespeel en goeters. Hy ken jou blykbaar. En dan oom Chris van Sail wat nie ver van daai Marnitsplaas af is nie. Ek het nou die dag ook met hom gesels oor jou, toe sê hy nee, hy ken jou ook baie goed. So ek ken maar die mense daar in die distrik ook en so en ja nee, dis ook sê as die heimwee na die plaas jou begin karring, dan gaan kyk jy net 'n video daarso van ou Chaka. Baie dankie. Ek hoor dit klink vir my jy is weer op 'n grondpad. Sterkte en voorspoed daarso. Veilig ry. Goed gaan. Totsiens. Like and subscribe to this YouTube channel for more. Libby out.